klank van geloof skep die materiaal vir wonderwerke. Hebreërs 11 vers 3. Deur die geloof verstaan ons dat hy die wêreld gemaak het deur net 'n woord te sê. Jou woorde wat in geloof gespreek word, dra skepende krag. Net soos die Here se woord die heelal omraam het, want dis hoe die Engels sê, "He framed the world with his word." Net soos die Here se woord die heelal, die skepping omraam het, in 'n raam gesit het om dit af te handel, omraam jou stem jou lewe. Klank kom voor struktuur. Lank voordat enigiets sigbaar is, begin dit met 'n stem. Die hele heelal is omring deur iets onsigbaars, die woord van die Here. Die skepping het nie met aksie begin nie, dit het met klank begin en dieselfde geld vir jou. So die vraag is, wat raam jy met jou woorde? Wat bevestig jy met jou woorde? Elke geloofsverklaring is nie maar net 'n geluid nie, dis 'n kreatiewe opdrag. Wat jy aanhoudend praat, word die steierwerk van jou toekoms. Wonderwerke begin met klank voordat dit as substansie manifesteer. Wanneer jy sê wat die Here sê, weerspieël jy nie wensdenkery nie. Jy stel bonatuurlike argitektuur vry. Die probleem is dat die meeste mense wag om te praat totdat hulle sien, maar dis nie geloof nie. Dis waarneming. Geloof praat eers. En dit beskryf dit nie wat dit is nie, dit verklaar wat dit sal wees. Die skepping reageer op klank. Jou klank. Jou finansies, jou genesing, jou vrede, jou bestemming, niks daarvan word in stilte gebou nie. Wanneer jou woorde ooreenstem met die Here se woord, sê jy nie net dinge nie, jy vorm jou werklikheid. Jou mond word die meesterbouer van die bonatuurlike. So, praat totdat dit gesien word. Raam dit totdat dit gevorm is. Jy oorleef nie net hierdie seisoen nie, jy vorm die volgende een. Vader, ek glo dat my woorde krag het omdat hulle gevul is met u woord. Ek verklaar dat die klank van my geloof die wonderwerke wat ek nodig het sal omraam. Ek sal nie stil wees nie. Ek sal nie wag totdat ek dit sien nie. Ek sal dit praat totdat dit vorm. Elke keer as ek in geloof praat, laat ek die substansie van die bonatuurlike los. My woord sal geraam word deur waarheid, nie vrees nie, deur hoop, nie nederlaag nie, en deur u beloftes, nie my verlede nie, in die naam van Jesus.